Lucia lees. Hallo liewe lesertjie, vandag lees ons 'n boektersstorie, Klein Bokkie, geskryf deur Myrna Lawrence met illustrasies deur Nicola Ann Smit en ontwerp deur Tiffany McSherry. Kom lees saam. Klein Bokkie is op soek na die soetste gras. Die lug is blou daarbo, maar sy kyk nie op nie. Die rivier murmel daaronder, maar Klein Bokkie luister nie daarna nie. 'n Voeltjie roep na haar en vra: "Hoe gaan dit?" Maar Klein Bokkie antwoord nie. Sy loop net verder op soek na die soetste gras. En soos sy soek, loop Klein Bokkie al verder en verder weg van Mamma Bok af. Klein Bokkie vind die soetste gras. Sy eet en eet. Sy is nou baie ver van Mamma Bok af. Mamma Bok wonder waar Klein Bokkie kan wees. Sy gaan kyk in die mielieland, maar Klein Bokkie is nie daar nie. Mamma Bok hardloop na die rivier toe, maar Klein Bokkie is nie daar nie. "Waar is jy, Klein Bokkie?" bler Mamma Bok. 'n Voeltjie roep na Mamma Bok. Klein Bokkie slaap in die soet gras oorkant die brug. Mamma Bok loop oor die brug tot by die soet gras. Daar kry sy Klein Bokkie vas aan die slaap. "Word wakker, Klein Bokkie," sê Mamma Bok saggies. "Ek was bang jy het weggeraak." "Ek het nie weggeraak nie. Ek was nog die hele tyd hier," sê Klein Bokkie. Fluit, fluit, die storie is uit. Bokkie is op sy veiligste by mamma. Net so bly ons veilig by God. En selfs as ons afdwaal, kom sy liefde ons altyd soek. As jy van die storie gehou het, druk die duimpie, deel hom met jou maats en volg ons vir nog lekker stories. Sien jou volgende keer saam met Lucia Lees.